Dinsdagavond en ons gaan verder met ons kursus oor een leven van totale oorgawe onder ons als kinders van die Here. Het begin bij ons verlossing. Ons kan nie een leven van totale oorgawe teenoor God leven as dit nie iewers een beginpunt het nie. Die beginpunt is my wedergeboorte en my verlossing. Ons het gesien, dit is een geskenk. Ek ontvang het deur geloof, die Heilige Gees kom bly in my. En dan het ek geleer gisteraan dat ons is dier gekoop deur die bloed van Christus. Hy die volle losprys betaal en ek word eintlik sy besitting. Dit is alles die platform. Dit is deel van hoe hierdie totale oorgawe lewe by beginne. En vandag se groot tema is verlossing is die platform waarvandaan my lewe van oorgawe gelanceer word. My verlossing is die platform waarvandaan my lewe van totale oorgawe gelanceer word. My verlossing begin, dat ek as een kind van God, een leven van oorgawe moet lewe. Ek sê dit weer, my kindskap van God beteken, dat ek nou gereed en reg is om een leven van oorgawe te lewe. Ons moet onthou dat geestelike groei is nie automatisch nie. Wanneer iemand tot bekering kom en wedergebore word, is hy nie by die einde van die pad nie, maar hy is by die begin van die pad. En daarom is het niet zo dat iemand sommer net skielik een volmaakte of een perfecte Christen is. Na verlossing betekent ook nie dat iemand noodwendig uitverkoop, ten volle uitverkoop lewe as een kind van die Here nie. Dit is nie so nie. Dit is een levenslange, jy verskoon die Engelse woord, quest. Dit is een levenslange missie van my en jou, om een leven van totale oorgawe te lewe. En wanneer ek die Bybel lees, dan weet ek, dit is een proces waarby ek en jy as kinders van die Here ons hele lewe lang by betrokke is. 1 Korintiërs 3 vers 1 tot 2 staan, lieve broers en sisters, toe ek by julle was, kon ek nie met julle praat soos geestelik volwassen Christene nie, maar soos met babas in die christelike geloof. Paulus praat hier met Christene. Hy sê, ek kon nie met julle praat soos iemand wat geestelik volwassen is nie. Julle is wedergebore, julle is bekeer, julle is God se eiendom, julle behoort aan hom, maar weet julle wat, julle is nog soos kinders, julle is nog soos babas in die christelike geloof. Dis 'n belangrike punt wat ek en jy moet weet. Ons begin nie ons reis as kinders van die Here as volwassenes nie. Ons begin ons reis as kinders van die Here as babas. En dan word ons kinders en dan word ons groter. En dit is hoe hierdie totale lewensoorgawe in my lewe plaas in verskillende fases. Ek word eers gered. En is by die redding wat ons nou by stilstaan, dat ons mooi moet besef wat het is. So een redding, wedergeboorte, beteken nie in die eerste plek. Ek is klaar geestelik volwassen en ek lewe klaar uitverkoopte, totale oorgegewe lewe aan die Here nie. Het is nie so nie. Dit is een proces waarvan ek en jy in die Bybel lees en waarvan ons allemaal deel is. Die tweede punt van vanavond is, verlossing is geen waarborg dat jy gaan groei na volwassenheid toe nie. Luister mooi die verskil, dit beteken nie, ek is klaar daar nie. Dit beteken ook nie, dat jy gaan groei daarna toe nie. Jy kan dood eenvoudig vasval. Jy kan vir jare lang vasval, as 'n kind van die Here. En nie by die punt uitkom van totale oorgawe nie. En daarom is het my verwagting, as ons hierdie aande, sommer net 'n paar minute saam reis, vir die volgende klompie weke wat gaan voorlê, en al eindig die lockdown sal ons aangaan hiermee, sodat ons hierdie kursus kan voltooi en kan klaarmaak van hoe lyk 'n lewe van totale oorgawe voor God. En dat ons werklik by die punt kan uitkom in ons lewens om te sê, Here, dis hoe ek graag lewe en dis hoe ek graag wil lewe. Maar jy kan vasval. Daar's baie Christene wat vasval. Daar's sekere dinge, tye en omstandighede in ons lewens wat maak dat ons nie aanbeweeg nie, dat ons nie by die punt van oorgawe kom nie. Hebreërs 5 vers 12 tot 13 sê, luister mooi, as een mens dink aan hoe lang jy reeds Christen is, moes jy eintlik nou al self onderrig in die geloof gegee het. En nou het een mens werklik waar weer nodig, om jy die meest elementêre aspekte van die woord van God te leer. Jy soos babiekies,
wat nog net melk kan drinken en niet vaste kost kan inneem nie. Dis 'n realiteit, dis 'n realiteit onder Christen wees, dat ons moes dalk al leermeesters gewees het, want is het niet, ons het iewers vastgeval. En nou sê hy, ek moet julle weer hierdie mees elementaire, die mees eenvoudigste aspekte van die woord van die Here, moet ek nou weer vir julle leer. Julle is soos babiekies wat net van melk kan lewe. So die Bybel sê baie duidelik, dat verlossing in my wedergeboorte is geen waarborg, dat ek volwassenheid kan bereik in my lewe nie. Dis 'n proses. Ons gaan sien soos waar die kursus aangaan, hoe kan ek werklik oor hierdie struikelblokke kom, dat ek nie vasval nie. Die derde ding van vanaand, verlossing bevry my van sonde en maak my 'n slaaf van God. So belangrik, so belangrik. Verlossing bevry my van sonde en maak my nou 'n slaaf van God. Romeine 6 vers 22 sê, maar nou dat jy vrygemaak is van die sonde, passief, dit beteken, God het dit gedoen. God het my en vir jou vrygemaak van sonde. En nou God se slawe is, ook passief. Wat beteken dit? God bevry ons van sonde en God maak ons sy slawe. Is die resultaat daarvan 'n lewe van oorgawe, dis wat ek en jy moet doen, aan God. So, hy red ons, hy maak ons sy slawe, my en jou verantwoordelikheid is om 'n lewe van oorgawe nou teenoor God te lewe. Kom ons vat saam, want dit sluit hier die eerste fase van hoe lewe ek 'n lewe van totale oorgawe af. Die eerste fase wat gaan oor my verlossing. God doen dit, hy doen dit deur sy Heilige Gees, wat nou intrek in ons die oomblik wanneer ons die boodskap van Jesus glo, dan kom bly die Heilige Gees in ons. Ons is gekoop deur sy bloed, die losprys is deur Christus betaal, en ons is nou God se eiendom. 'N belangrike ding is, dis noodsaaklik dat ons nou moet weet, ons is nou bestem om 'n lewe van oorgawe te lewe. Ons is God se slawe, ons is sy eiendom. Die groot vraag is, wat se slaaf gaan ek vir hom wees?